Suid-Afrika kan nie voorbly om in die arbeidsvraag na gehalte opgeleide ambagslui te voorsien nie en benodig tans dubbel die aantal mense per jaar wat oor die broodnodige vaardighede beskik. Kom saam met my op 'n ambagreis en plaas die verskillende ambagte wat Soltech bied onder 'n vergrootglas. Een van die ambagte pas jou dalk soos 'n handskoen en word jou toekomstige beroep. Ons staan nou buite die instandhouding werkwinkel en mens kan letterlik hoor hoe die masjiene raas en studente met opleiding besig is. Meelmaker studente se opleiding bestaan uit twee komponente. Kom ons gaan vind meer uit. Ek gesels vandag met Roan Ceres, 'n lektor by Soltech. Vertel asseblief meer oor die komponente waaruit 'n meelmaker se studies bestaan. Meelmakers is spesialispersone in die industrie, aangesien hulle bo-gemiddelde kennis van meganiese sowel as elektriese stelsels en industriële masjinerie besit. Die oprigting van masjinerie sluit onder meer die belyning, balansering en aanmekaar sit van masjinerie in. Die verskywing van groot en ongemaklike toerusting en die vervanging daarvan word ook deur 'n meelmaker gehanteer. Roan, watter toerusting gebruik meelmakers om hul werk mee te doen? Hoewel meelmakers elektriese toetsapparate soos multimeters en oscilloskope gebruik, gebruik hulle vele ander toerusting ook om dinge soos radkaste, pompe, hidroliese en pneumatiese stelsels uitmekaar uit te haal, reg te maak en weer aan mekaar te moet sit. Meelmakers werk ook onder andere aan ander toerusting soos die van oorhoofse hyskrane, turbines en ander enorme masjinerie in die industrie. Programmable Logic Control of PLC kennis word gebruik vir die foutsporing op ingewikkelde en geautomatiseerde sisteme in die industrie te doen. Chris is 'n meelmakerstudent. Kom ons gaan gesels met hom en vind meer oor die vaardighede waaroor 'n meelmaker moet beskik uit. Chris, jy is 'n meelmakerstudent. Watter vaardighede moet 'n meelmaker oor beskik en wat wil jy graag eendag doen? Ek dink aan 'n meelmaker as 'n industriële werktuigkundige. Kundig is in die installering, herstel van komplekse masjinerie wat ons alledaagse wêreld aandryf. Dit is 'n loopbaan wat beide uitdagings en beloning bied. Jy gaan met jou hande werk, probleme oplos en die fisiese resultate van jou arbeid kan sien. Dit is 'n pad wat stabiliteit, goeie betaling en gemoedsrus kan bied dat jy weet jou vaardighede is altyd in aanvraag. Na ek my rooi seël verwerf het, is dit my doelwit om aan te hou leer en eendag 'n hoogs bekwame en veelsidige tegnikus te word wat in verskeie nywerhede kan werk en komplekse masjinerie en stelsels kan bemeester. Besoek die webwerf www.sol-tech.co.za. Jou suksesstorie begin hier.